baie welkom bij nog een woensdag woord. Dankie dat jy saam kuier en saam luister. Ek wil graag met jou praat oor een onderwerp wat ons in die kinder eredienste en die kieks eredienste nogal baie vrae oor gekry het. En dit is die vraag rondom engele. Nou, in Hollywood word engele dikwels uitgebeeld as manlik of vrouwelijk, en dit is die eerste ding wat die Bybel glad nie vir ons sê nie. En dit is dat engele geslagsloos is. En dan is het gewoonlik plomperige figuurtjies wat harp speel met vlerkies. Ons sien dit ook nie in die Bybel nie. In die Bybel, as ons oor engele lees, en daar is verskriklik baie verwysings na engele, 258 keer in die Bybel lees ons van engele, 63 keer in die Ou Testament, dan die res in die Nuwe Testament, waarvan 52 van daardie noemings van engele in Openbaring is. So, wat kom doen engele en waar kom hulle vandaan? Die eerste ding wat ons weet is dat dit apart geskape wesens deur God is. Wanneer hy hulle precies gemaakt het, is ons onzeker, want tydens die skepping is daar reeds van hulle teenwoordig. Wat ons wel ook kan sê, is dat hierdie engele in opdrag van God gebeur. So in die eerste plek is hulle daar om God te verheerlik. Ons lees in 2 Konings 19, dat hulle as soldate optree, waar hulle 180.000 Assyriërs doodmaak. Ons sien ook dat hulle boodskappers is van God. En dit kom van die term af in die Hebreeuwse term malak, wat op engel is, of angelos, wat ook boodskapper is, in die Grieks, wat ook beteken dat God hulle gebruik as boodskappers. As ons wel in Johannes 14 gaan lees, in Johannes 14, net voordat Jesus gekruisig word, dan sien ons, as julle my lief het, sal julle my opdragte uitvoer. Ek sal die Vader vra, en hy sal julle ander voorspraak stuur, om vir ewig by julle te wees, namelijk die Heilige Gees van die waarheid. So, baie mense vra, sien ons vandag nog engele? Verskyn engele vandag nog in ons? Die eerste ding, God stuur sy Heilige Gees om by elke een van ons te wees. En die Heilige Gees gee direk vir ons 'n boodskap. So, ons hoef nie te wag vir 'n engel om te verskyn om die boodskap van God te kry nie. God besluit wanneer hy 'n engel stuur of nie stuur nie. So stuur hy nog engele vandag? Ja, hy doen. Maar meeste van die tyd, wanneer ons in die Bybel lees van engele, dan sien ons dat hulle in die vorm van 'n man verskyn en dat hulle meer manlik lyk as wat dit iets is met vlerke of harpspeel of 'n vreemde gedaante. Wat ons wel ook lees, elke keer wanneer 'n engel verskyn, is die eerste woorde, moenie skrik nie, moenie bang wees nie. So wanneer die engele dan verskyn, dan gee hulle Godse boodskap. Ons sien dit dat die engel aan Maria verskyn, die engel verskyn aan Abraham, wat hy saam met hulle eet, hy help om Isaac sy vrou te kies, so die engele beweeg in opdrag van God. Het is ook baie belangrik om te weet, dat wanneer ons te sterwe kom, ons nie in engele verander nie. Net soos wat 'n olifant nie in 'n skaap kan verander nie, verander 'n mens nie in 'n engel nie, want ons is aparte wesens. En hierdie wesens gebruik God om vir ons te help. Maar die laaste belangrike punt is dat engele randfigure is. Hulle neem nooit die plek van God in nie. Hulle is altyd op die buitekant en God gebruik hulle. Nou, daar is baie gesprekke rondom of elkeen van ons 'n engel het wat ons oppas. Die beste wat ons kan aflei is dat God baie engele stuur om mense op te pas. So hulle is rondom ons en hulle beweeg rondom ons en pas ons op, al is ons nie noodwendig bewus daarvan nie. Die Bybel sê daar is miljoene, der miljoene engele. Ons sien dat wanneer hulle verskyn, word hulle dikwels uitgeken in die feit dat hulle klere skyn of helder is. Nou ek kan sê dat ek regtig nie om met 100% sekerheid kan sê dat ek wel alle engel gesien het nie. Ek dink wel dat baie van ons in sekere tye skouerskuur met engele, maar dit nie weet nie, juis omdat hulle in die vorm van mense kom en nie noodwendig, soos wat hulle uitgebeeld word, hierdie snaakse figure wat rondvlieg of harp speel nie. So, ek hoop dat jy 'n bietjie beter verstaan van engele, dat hulle gebruik word deur God,
en dat hulle in Godse mag is. Maar ons mag nooit diere engele bid of vir 'n engel bid nie. God staan sentraal. En hy pas self sy kinders op. Wanneer Moses in Exodus sê, Here trek saam met ons, dan sê God, ek sal een van my engele stuur om saam met jou te trek. En dan sê Moses, Here, as u nie self wil saamtrek nie, dan gaan ons nie verder trek nie. En dan stem God in om saam met hulle verder te trek. So ek wil jullie versekering gee, dat jy baie meer het as 'n engel, dat jy die Heilige Gees het, en dat God self vir jou oppas, dat hy partymal engele gebruik, maar dat die God van die heelal bereid is om met jou in 'n verhouding te staan. En dis baie meer geruststellend as om te weet dat ek en jy dalk miskien 'n engel kan raakloop. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie dat U ons vir ons sorg, dat U ons oppas. Ja Here, daar's 'n klomp goed waaroor ons wonder wat ons nie noodwendig altyd verstaan nie. En een daarvan is engele. Dankie Here dat U ook ander wesens skape om dan vir ons op te pas en saam met ons te wees. Maar meer nog, dankie dat U Heilige Gees gestuur het om saam met ons te wees elke dag, elke tree van die pad. Amen.